Tetelestai. Johannes 19 vers 30 sê: Toe Jesus die suurwyn geneem het, sê hy: Dit is volbring, en hy het sy kop vooroor gebuig en sy gees oorgegee. Alle oortredings wat ons op aarde doen, is oortredings teenoor God. Oortredings teenoor mense byvoorbeeld grief God, want dis sy mense. Alle mense is dus diep in die skuld by God. Hoe wonderlik dat Jesus egter ons skuld betaal het. Dis treffend dat sy woorde aan die kruis, dit is volbring, vertaal word met die Griekse woord tetelestai, wat gebruik is om onderaan 'n afbetaalde rekening te skryf, ten volle vereffen. Jesus los ons rekening ten volle af. Die saldo is nul. As ons dus bid, vergewe ons ons skulde, word ons, waar ons nog tekort skiet, vergewe. God kyk op ons rekening by wyse van spreuke en bevestig dat ons vergewe is. Dis egter goed dat ons die dinge noem wat nog kort kom, want ons moet daaraan werk. Ons wil, want ons is dankbaar, né? Kom ons bid saam. Liefdevolle Here Jesus, dankie dat U vir my sonde gesterf en my skuld afbetaal het. Ek is nou skuldloos, vry. Uit suiwer dankbaarheid wil ek alles doen wat U wil hê, Here. Help my daarmee deur die Heilige Gees. Amen. Die Here seën jou.